Die Annandale wynlandgoed naby Stellenbosch is die tuiste van Hempies Du Toit, 'n vyfde generasie wynmaker. Sy naam is opgeteken in die rugbyannale as Springbok stit. Groot jare in sy lewe wat hy onthou met 'n peervol skenkbeeld van die invloedryke Dr. Dani Kruiven. Ja, dit is ongelooflik hierdie beeld daar. Hy is maar een, ek dink daar is maar 50 van hulle in totaal gegiet. So is baie spesiaal en baie eksklusief en dit hou vir my baie groot sentimente in. In die proelokaal as ek die dag hier so inkom en ek sien dit, dan dat ek my weer terugdink aan my rugby daar en die mentorskap wat ek gehad het. Nie net op my lewe nie, maar ook op soveel ander rugbyspelers se lewens. Dis ongelooflik. So baie om voor dankbaar te wees. Wat min mense weet is dat Hempies in sy proelokaal 'n bottel Franse wyn versteek. Wat 'n bewys is dat alle goeie dinge in waarde groei as dit ouer word. Ja, dis 'n baie besondere bottel wyn hierdie. Ek het hom gekoop in 1982 toe ek rugby gespeel het en wyn gemaak het in Frankryk, in Bordeaux. Ek sou oorspronklik by die keller gaan werk, maar toe was daar redelik politiek en rugby en op die einde van die dag dat ek by 'n ander keller gaan werk. My spesialiteit is natuurlik rooi wyn, maar hierdie is soetwyn. Niemand besef eintlik wat die bottel wyn werd is nie. So tussen 15 en 20.000 rand werd hierdie bottel. En dit is 'n ongelooflike oesjaar. Dit is van die beste oesjare in 'n hele paar dekades. Hy maak wyn op die tradisionele manier, want hy glo geskiedenis is die grondslag van alles. Vir hom is ontspan familietyd. Ja, een van my gunsteling aktiwiteite is om te braai. Of het snoek is of vleis, ek hou van braai. En wat is dan nou lekkerder as jy saam met jou kinders 'n snoekie kan braai vars uit die see? 'N vooraanstaande wynmaker, legendariese rugbyspeler en gesinsman. Dis die Hempies Du Toit by wie jy gerus 'n wyntjie kan gaan proe.